Hallo maats, Tannie Lillie wat praat. Ek hoop het gaan goed met julle. En het daar by julle huise ook lekker baie gereën het. Maats, vandag gaan ons bietjie praat oor die sewende vrug van die gees. En daardie vrug van die gees is getrouheid. Maats, daar is een man in die Bybel gewees, sy naam is Paulus. Paulus het nogal baie gedeeltes van die Bybel geskryf wat ons vandag het. Paulus is op 'n keer in 'n Romeinse stad met die naam Filippi. En daar het hy vir die mense geleer van Jesus. Maar dit het van die mense daar baie kwaad gemaak. Hulle besluit toe, dat Paulus en Silas, wat saam met hom gewerk het om die mense te leer, in die tronk gegooi moet word, omdat hulle nie mag vir die mense vertel van Jesus nie. Daar het Paulus en Silas nou in die tronk gesit. Die mense het baie seker gemaak, dat hulle nie kan wegkom nie. Hulle arms en voete was selfs met kettings vastgemaak. En buiten die deur van die tronk, daar een baie kwaai man gestaan, wat hulle opgepas het. Maar maats, al was Paulus en Silas in die tronk, en het nie met hulle baie lekker gegaan nie, het hulle nog steeds, elke aand, vir God gebid, en vir God liedjies gesing. Al die ander mense in die tronk, kon hoor hoe hulle elke aand so sing. Een aand was al skielik 'n aardbewing gewees. En die tronk het so hard geskud, dat al die deure van die tronk oopgegaan het. En al die kettings wat om hulle arms en bene was, het stikkend gebreek en afgeval. Die mense moes oppas in die tronk, het wakker geskrik en gesien dat al die tronkse deure oop is. Hy was seker dat die gevangenisse die mense in die tronk seker nou weggehardloop het en hy het gedink, o jete, as dit gebeur het, dan gaan die mense hom sommer doodmaak. Maar daar roep Paulus vir hom, moenie bekommerd wees nie. Ons is allemaal nog net hier in die tronk. Jy sal nie jou werk verloor nie. Die man was sommer baie bang geweest oor alles wat gebeur het. Hy het nie verstaan hoe daar groot aardbewing kon wees en hoekom die mense nog steeds in die tronk gebly het nie. Hy het toe vir Paulus en vir Silas gaan vra, asseblief, vertel vir my, hoe kom jylle dit kan regkry, om selfs hier in die tronk nog steeds gelukkig te wees, elke aand vir God te sing en vir hom te bid. Wat moet ek doen, om ook so gelukkig te kan wees, het hy gevra. Toe antwoord Paulus en Silas hom, jy moet glo, dat Jesus aan die kruis gesterf het, en so jou van al jou sondes, al die verkeerde ding te gedoen het, kom red het. Hulle vertel toe vir hom, van alles wat Jesus hier op aarde gedoen het, en ook hoe Jesus opgevaar het die hemel toe, en hoe God nog steeds vir ons lief is, en by ons is, en ons harties kan bly.
Hierdie man het dadelijk geglo wat hulle hom vertel het. En hy het ook sy hele familie geroep om te kom luister na dit wat Paulus en Silas geleer het. Maats, vandag se vrug is getrouheid. Ek wonder of julle weet wat getrouheid beteken. Getrouheid beteken om te doen wat jy gesê het, jy gaan doen. Trouheid is wanneer jy vir mama of papa of die groot mens gesê het, jy gaan nou jou kamer skoon maak. En dan doen jy dit regtig. Getrouheid is ook soos Paulus en Silas. Hulle het vir God gesê dat hulle in hom glo en dat hulle elke dag vir hom sal bid en sal liedjie sing en sal onthou dat hy vir hulle lief is. En hulle het dit gedoen, maats, hulle was getrou. Selfs toe hulle in die tronk was dit met hulle baie sleg gegaan het, het hulle nog steeds vir God liedjies gesing, nog steeds vir God gebid. Dit, maats, dit is getrouheid. En as ons Jesusbome is, wat vrugte van die Gees wil dra, dan is een van die vrugte getrouheid. So maats, wanneer jy by die skool iemand sê dat jy iets gaan doen, dan beteken dit dat jy dit regtig moet doen. Jy moet jok nie. Wanneer jy vir mama of papa of grootmense na jou kyk, sê dat jy nou gaan kom help, dan moet jy dit doen. Want ons is Jesusbome en ons wil graag die vrugte van getrouheid dra. Kom ons sluit ons oor en bid ons saam. Here Jesus, help ons asseblief om elke dag getrou te wees. Om te onthou dat wanneer ons sê ons iets gaan doen, ons dit regtig dan moet doen. Dankie dat U getrou is. Dat U vir ons sê dat U vir ons lief is en dat ons elke dag dit dan ook kan voel. Amen. Weet jy nie, jy's 'n tempel. Weet jy nie, jy's 'n tempel. Weet jy nie, jy's 'n tempel. Jy is 'n tempel van die Heilige Gees. Vol van lof, vol van krag, vol van vreugde. Vol van lof, vol van krag, vol van vreugde. Vol van lof, vol van krag, vol van vreugde. Jy is 'n tempel van die Heilige Gees. Vol van lof, vol van kracht, vol van vreugde. Vol van lof, vol van kracht, vol van vreugde. Ek is het tempel van die Heilige Gees. Maats, vandag kan julle dan die volgende prentjie inkleer vir julle boom. Hier op my boom is daardie prentjie een van iemand wat vir God bid. Hier is 'n foto van hoe my boom nou al lyk. Stuur bietjie vir my 'n foto van hoe julle bome lyk. Julle moet 'n baie lekker week hê. Tata.